Totsgeborg, die Evergreen kerk. Goeiemôre, dit is so lekker dat jy ver oggends saam met ons inskaak in die begin van die week met ons daaglikse oordeelk. Nou hierdie hele week is ons tema getuienis of jou getuienis wat jy met uitleef in die wêreld of soos ek daarvan nou om te sê dit is ons storie in God se storie. Nou as ek iemand vra hoe maklik is jy om jou getuienis jou geloof in Christus moet jy met, met anderste te deel. Nou ek is net laasweek was ek by my jongste kind se ei stedfit en die juffrou staan op en spreekie gehoor toe en sê vir al die ouers wil ek net sê dat indien jou selfoon sou lê in hierdie optrede dan het ons vir jou baie lank gedurig voorberei wat jy dan voor al hierdie ander mense moet voordra. Ek ek sien man wat maklik is om voor mense te staan, maar ek was gretig om my foon te gryp en om op silent te sit want ek het glad nie kans gesien om voor 'n klomp mense een of ander gediggie voor te lees nie. En dis baie keer ons voel ons getuienis ook. Ons is onseker, ons is bang want ons is baie keer eintlik net onvoorbereid. Nou ons lees vir jou voor vandag uit 1 Johannes 5 vers 11 tot 12 wat nogal iets persoonsies sê oor wat dit is om te kan getuig. Dit is een dit is die inhoud van sy getuienis dis God self hier wat praat. God het aan ons die ewige lewe gegee en die lewe bestaan uit 'n regte verhouding met sy seun. Hy wat deel het aan die seun het nou reeds die ewige lewe. Wie nie deel het aan die seun van God nie, het ook nie deel aan die ewige lewe nie. So die Johannes skrywer sê vir ons in hierdie gedeelte dat hy praat oor dat ons het reeds die wêreld oorwin as gevolg van die geloof wat in ons lewe. En dan sê hy spesifiek hy sê ons die het die ewige lewe het. Hierdie lewe, hierdie lewe getuig van uit 'n hegte verhouding met Jesus Christus. Nou ek het nou nog gepraat oor omdat ek onvoorbereid was vir die gedagte van 'n gediggie wat ek mondelik kan lees as my foon lê as ek angstig En dis baie keer hoekom ek en jy sukkel om te getuig oor Jesus. Want ons verstaan nie noodwendig wat beteken ons regte verhouding met Jesus Christus nie. Ons is nie genoeg saam met hom in gebed nie, saam met hom in die woord nie, saam met hom by die kerk nie. Wat doen ek en jy daagliks om in hierdie regte verhouding met Jesus Christus te lewe? As ek en jy lewe uit 'n plek uit waar ons regtig Jesus ken en ons leer ken die Vader se liefde en soos onlangs van die preke wat uitgegaan het by Lewensentrum, is dat liefde Win met alles liefde is die sleutel, liefde is die oplossing. As ek en jy as gelowige daagliks die liefde van die Vader kan ken, beleef en uitleef, dan raak dit baie makliker om te getuig oor Jesus. So hierdie week wanneer ons gaan gesels oor jou en my en ons getuienis, mag ons indruk in God se woord, mag ons mag ons gemaklik raak om te praat oor Jesus want ons leer om te verstaan dat die Vader dit ons ongelooflik baie lief het kom as bespreek. Hem ons Vader baie dankie vir die begin van hierdie week. Baie dankie vir wat vir ons voorlê. Waar ons vandag werk toe gaan gaan, waar ons met ons kollegas gaan skouers skuur, waar ons met ander mense in aanraking gaan kom en waar ons baie keer 'n geleentheid het om die goeie nuus van die evangelie, dat Jesus Christus mense met hom kon versoen deur sy kruisdood en sy opstanding, dit vir ons moontlik gemaak het om die Vader se liefde te kan ken, Here. Dat ons hierdie geleenthede het daagliks om ander mense van Jesus te vertel. So ek bid Here dat hierdie week wat voorlê vir ons 'n week van getuienis sal wees, 'n week van vrymoedigheid sal wees. Dis so my gebed nou in die naam van Jesus. Amen. En aan meen, geniet vandag en geniet jou dag by die werk. Totsiens.